Okay, daar's twee aspekte wat ek hier gaan bespreek. Een is om in te kom op die Google website en om changes te doen op die website self, goeders te add, en dan die ander een is Google Forms. So die eerste een is die website self. So wat jy doen is, as jy in jou Google account is, as jy in 'n browser ingaan, dan sal jy sien gewoonlik die icon is daar wat sê jy is ingesign. Hierso is ek ingesign op PE Raffle Club. Dan langs aan dit is die dots wat sê Google Apps. So as jy op Google Apps ingaan, as jy deur hierdie klomp gaan, jy sal sien ons geen site hierso nie. Jy moet eintlik verder afscroll. Selfs op die onderste ry is daar ook niks in nie. Jy sal moet gaan na More from Google. Na More from Google is daar 'n klomp opsies hierso. As jy afscroll, Google Products, jy sal sien hierso, gaan na All, en dan gaan jy sien daar's een wat sê Google Sites, daar so sê Google Sites. So gaan ons op hom op. So hierso sal jy sien hy is nie ingelog, ingesign nie. So jy moet net insign weer op jou account. In die geval sign ons in op die PE Raffle Club een daarso. Daar is ek ingesign. Daar is die website self, recent site. So ag jy op hom op. So nou is hy in. Nou is hy in die editing mode van waar die website is. So wat ek nou wil doen, daar's foto's, jy kan foto's add, foto's delete, daar's calendar entries, jy kan dit link. Ek gaan nie te veel worry daaroor op die stadium nie. Wat ons kan doen is ons gaan na Safta logs toe, daar's die logs wat daar so is. En wat ons kan doen, ek het hierdie log nog steeds na verlede jaar sin, so ons moet dit nou eintlik nou update na, o nee, hy is geupdate na die jaar sin, so wil net seker maak daarvan. So wat ons kan doen hierna, is ons kan 'n link insit om te link na die Google Forms wat ons nou gaan skep om entries te laat doen. So ons kan dit insert, 'n tekstbox of 'n image of 'n drive of 'n embed. So ek gaan hom maar net vir een insit, activity entry. En dan kan ons insert, embed, okay, jy sal sien, ons moet 'n kode hierso insit, maar ons sal dit nou doen. Ek gaan maar net vir eers save hierso, publish. Want al wat is HTTP entry, ons kan later weer edit en so aan. So, all changes saved. Daar sê, dit is hoe hy gaan lyk. Okay, kom ons gaan nou na die vorms toe. Hoe die vorms is as jy weer gaan na jou Google Products toe. Jy kan net insit of intik Ctrl F vir form. Daar's Google Forms. Jy kan so 'n vorm doen. Daar sit ek in. Hierdie is voriges, dis sal sien, dit is op my website. Daar's vorige vorms, daar's die assessments en alles wat gedoen. Ons kan ook insit op die Airraffle account. Ek dink hy selfe vorms gaan daar opkom. Daar is die RO assessments, entries, whatever, soos dit en so aan. So wat ek sal doen is, daar's die Eastern Cape, Eastern Province HFTA 2020 entry. Ek gaan hom oopmaak. En dan wat ek gaan doen is, ek gaan sê, kom ons maak 'n kopie van hom. Settings. Okay, dit is maar net entry. Ek dink hierdie vorm is 'n bietjie onvolledig. Ons gaan terug. Daar is die SAFTA entry form 2020. Miskien moet ons hom kan doen. Wag, laat ek julle terug gaan na hom toe. Wat ons kan doen is op daai drie ding kan doen. Ek moet net kyk of daar nie 'n way is om 'n copy te maak van dit nie.